Welkom bij Kaleidoskoop se tweede online belevenis. Ons is in die afsondering en die voorbereidingstijdperk vir Paasfees, Lent, waar ons op die reis gaan van minder na meer. Minder van myself en meer van God. Hierdie week kyk ons na minder onkunde na meer wysheid deur middel van studie. Geniet vandag se belevenis saam met ons. Baie dankie. We light this candle this morning as a symbol of hope for all the nations of the world, especially for our country South Africa, for all of its people and our precious town of Knysna. Come, let us pray. O Heavenly Father, in your word it is written, if my people which are called by my name shall humble themselves, pray, seek my face, and then turn from their wicked ways, then I will hear them from heaven, and I will hear their land. In times like this, O Lord, there are so many prayers and verses that come up in our minds. We think about Habakkuk as he says to us, everywhere is my God. We think too about Psalm 91. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. In this time, as South Africa has a lockdown situation, may we all reach out to one another. May we find faith, hope, and love, and especially love in this time, Lord Jesus Christ. Husbands, love your wives as Christ loved the church and gave himself up for her. Wives, submit yourselves to your husbands, and you do as you do unto the Lord. As all his children, we must honor our fathers and our mothers. Children, be reconciled and listen to your parents. And most of all, love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and love your neighbor as yourself. Amen. I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you, I worship you. And you are way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. You are here, touching every heart. We worship you, I worship. You are here, healing every heart. I worship you, I worship you. You are way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. You are way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. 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 That is who you
you're working. Even when I don't feel it, you're working. Never stop, never stop working. Never stop, never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. Never stop, never stop working. Never stop, never stop working. That is who you are. And you are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Efesiërs 1 vers 15 tot 19. Daarom, vandat ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus en van julle liefde vir al die gelowiges, hou ek ook nie op om God vir julle te dank nie. Wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, deur sy gees aan julle wysheid gee en hom so aan julle openbaar, dat julle hom werklik kan ken. Ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het, en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir die wonderlike woorde wat in die Bybel opgevang is. Vader, mag jy met ons praat deur daardie woorde. Amen. Jesus vertel graag baie stories. En baie van die stories wat hy vertel gaan oor wysheid. Hy sê daar is eintlik 'n ding soos wyse mense en dwaase mense. As ons mooi luister, dan sê hy hierdie wêreld waarin ons leef, is eintlik onderste bo gedraai. Ons leef in hierdie wêreld en ons dink ons is vreeslik wys. Maar hierdie menslike wysheid is eintlik maar net dom. Ja, hy vra ons eindelijk, wil ons nie hierdie wereld reg opdraai? Die wereld in die lewe te sien soos hy het sien met ware wysheid nie. Dis die uitnodiging wat voor ons vandag is. Mag ek vandag voorstel dat wysheid baie belangrik is. Daar is twee dinge waarvan ons baie seker kan wees. Die eerste ding waarvan ons seker kan wees, is die dood. Dit kan jy maar weet, die dood gaan kom. Die tweede ding waarvan jy seker kan wees, is die feit dat alles heeltyd verander. Niks bly ooit meer dieselfde nie. In die tyd waarin ons onsself nou vind, waar dinge drasties verander. Ek probeer met mense praat en ek vra vir ouer mense, onthou julle 'n tyd waar die tipe verandering wat ons dag ervaar, waar julle dit beleef het? En almal sê nee. Nee, dis die eerste keer wat hulle dit ervaar op hierdie wyse. Nou is die uitnodiging vandag, is omdat alles so verander, het ons juist nou wysheid nodig om met daardie veranderinge om te gaan. Ons het wysheid nodig om by hierdie veranderinge aan te pas. Dit is waarna ons vandag gaan kyk. Hoe pas ons aan by ons omstandighede met ware wysheid? Wat is wysheid? Dis 'n vraag wat ons moet vra. Kom lees saam met my weer vers 17. Dat die God van onze Here Jesus Christus, die Vader van heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring in kennis van hom mag gee. Wat sê hy eindelijk? Ek wil na drie idees kyk wat Paulus vir ons leidrade gee oor wat wysheid werklik is. Die eerste idee. Paulus bid dat God aan ons 'n gees van wysheid sal gee.
Hij sê eindelijk is wijsheid niet net iets wat je bekom door boeken te lezen of iets soos dit nie. Wijsheid is een geestelijke ding. Hij gebruikt die woord een geest van wijsheid. Op een andere geleentheid praat Paulus met die Korintiërs en hy herinner hulle aan die tijd wat hij bij hulle gekeur het en hoor hoe praat hij van wijsheid daar. 1 Korintiërs 2 vers 4 tot 5. Hij sê, my rede en my prediking was niet in oorherende woorden van menselijke wijsheid nie, maar in betoning van geest en kracht, zodat jullie geloof niet in wijsheid van mensen zou bestaan nie, maar in kracht van God. Ja, Paulus kom sê, jullie wijsheid is niet in menselijke wijsheid nie. Jullie wijsheid is in geestelijke wijsheid, geestelijke kracht, die kracht van God, dit is ware wijsheid. So wat ons nou al gesing het, is wijsheid, is in die eerste plek een geestelijke ding. Maar in die tweede idee wat ons bij Paulus sien, sê hy, wijsheid is een openbaring en kennis van hom. Hy sê maar net eindelijk, wijsheid is om Jesus te ken, om werkelijk Jesus te kan ken. Ek wil graag vir jou twee skrifte aanhaal, wat net vir ons hierdie duidelik uitwys. Spreuke 9 vers 10 sê die volgende, wysheid begin daar waar ontzag vir God, vir die Here is. Hy wat die Heilige God ken, het werklike insig. So vir hom is werklike insig om God te ken. Dit bevestig dat wysheid is wie jy ken. Ken jy vir God, dan is jy wijs. Hoor wat sê hy in 1 Korintiërs 1 vers 30. Maar deur hom is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het wijsheid uit God. So wil jy wijsheid uit God hê, kry Jesus. Weet wie Jesus is, dan het jy wijsheid. So wijsheid is een geestelijke ding, tweedens is wijsheid om God te ken. Dan is die derde leidraad wat hij vir ons gee oor wijsheid. Hy sê, wijsheid is iets wat je van God ontvang. Met andere woorden, wijsheid is niet iets wat je studeer nie, is niet iets wat je kan analyseren. Je kan hem nie opsnijden om verstaan, dissecteren, maar is iets wat je ontvang van God. So wat is wijsheid volgens Paulus in hierdie gedeelte? Dit is eerstens iets geestelik. Tweedens, dit is kennis van God en om Jesus te verstaan, te ken. En derdens, wijsheid is iets wat jy as een geskenk van God kry. Nou is die vraag, hoe beweeg ek van minder onkunde na meer wijsheid? Die leidraad is weer in hierdie skrif gevind. Paulus sê, ek dink aan julle in my gebede en ek vraag vir God om vir julle wysheid te gee. Met ander woorde, ons vind wysheid in die eerste plek deur gebed. Wanneer ons vra en wanneer ons met God praat. Hoor wat sê die skrif in 1 Jakobus 1 vers 5. En as iemand van julle wysheid kortkom, laat hom dit van God bid, wat aan allemaal eenvoudig gee sonder om te verwyd, en dit zal aan hom gegee word. Mag ik je voorstel, dat ons ontvang nie net hierdie wijsheid, omdat ons vra nie. Dalk is hier iets meer aan die gang. Omdat ons nou verstaan dat wijsheid is om God te ken, of om een openbaring van God te ervaar, van wie hy is, dan moet ons verstaan dat wanneer ek bid, dit nie net gaan oor wat ek vra nie, maar dit gaan meer oor waar ek is. Wanneer ek bid, is ek by hom. Wanneer ek bid, is ek saam met hom. So ek en hy kuier. En die oomblik wanneer ek by Jesus is, dan raak my openbaring van wie hy is groter. Dink vir jouself.
Onthou jy die Samaritaanse vrou wat Jesus by die put ontmoet het? Sy het gekom om water te skep. Sy het nie hierdie man geken wat by die put staan. Nou as ons net spring na die einde van die story, kom sy in die stad en sy vertel vir die mense, ek het die redder, die Messias ontmoet. Nou hoe het sy beweeg van onbekend na openbaring dat Jesus die Messias is? Dit is 'n besondere openbaring. Niemand in daardie tyd het al ooit geweet dat Jesus die Messias is nie. Hulle het nog nie van hom gepraat so nie. Wat het gebeur? In gesprek met Jesus, wat ons gebed noem, in tyd wat sy met hom spandeer, kon Jesus sy hart en wie hy is aan haar openbaar. En haar openbaringskennis was dat hy die Messias is. Gebed lei ons na wysheid. 'N tweede manier hoe ons beweeg van minder onkunde na meer wysheid is deur die juk van Jesus op my skouers te plaas. Kom lees saam met my. Matteus 11:28-30. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Wat is 'n juk? Daar gaan 'n foto nou op die skerm verskyn en 'n juk is die dwarsbalk wat die een os aan die ander os verbind sodat hulle saam kan werk, saam kan trek. Die gewoonte en die gebruik was dat hulle 'n ervare os wat al baie gewerk het en wat die instruksies van sy meester verstaan. Van die ervare os en dan verbind hulle 'n onervare os met die ervare os. En sodoende kan die os wat nie mooi weet wat om te doen nie, saam met die os beweeg wat presies weet wat om te doen. En so leer die ou os die jong os. Nou, 'n rabbi se juk, wanneer hulle praat van plaas jou juk op my skouers, dit was 'n ding gewees wat die rabbies van gepraat het. Hulle het gesê dat die manier hoe hy die wet interpreteer, sy teologiese sienings, dit word genoem sy juk. Met ander woorde, wanneer 'n disipel hom volg, dan het hy gesê, jy moet my juk vat. Dit beteken, jy moet my leerstellings vat en jy moet leef soos ek leef. Jy moet die woord interpreteer en die wet interpreteer soos ek hom sal interpreteer. Dit is hoe hierdie juk gewerk het. Nou kom Jesus en hy sê, neem my juk op jou, my juk is sag. Hy sê eindelijk, dat die manier hoe ek die woord sien is bietjie makliker. Dit is minder gecompliseerd. En Jesus nooi my en jou uit, om 'n disipel van hom te kom word. En dan hierdie juk wat sagter is, op ons skouers te plaas. Met sodoende kom ek en ek verbind my aan Jesus Christus. En saam arbei ek met hom, of 'n ander manier, saam leef ek met hom. En nou kom leer ek by die meester van wysheid, die meester van lewe, terwyl ek lewe. Dit is nie 'n klaskamer gebeur nie, gebruik nie. Die is om te leef saam met Jesus. So word ek dan wyser. Dit is hoe ek beweeg van minder onkunde na meer wysheid. Ek wil nou afsluit met die vraag, waarom bid Paulus dat ons juist hierdie soort wysheid moet ontvang? Kom ons lees saam vers 18. Hy bid vir die verligte oë van julle verstand. Hoekom bid hy dit? Hier kom dit. Sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. En wat die uitnemende grootheid van die krag is vir ons wat glo.
naar die werking van die kracht van zijn sterkte. So waarom moet ons hierdie wijsheid kry? Ons moet hierdie wijsheid kry zodat ons iets kan begrijpen. Paulus wil hê ons moet die wijsheid en die ware wijsheid van God in ons leven sê. Ons moet die geest van wijsheid ervaren en hê, zodat daar iets is wat ons beter kan verstaan. Dat ons kan leven met die bewustheid van een zekere kennis. En wat is dit wat hij wil hê, ek en jy moet weet? In de eerste plek sê hy, ons moet weet tot wat de hoop is ons geroep. Met ander woorde, ek en jy is nie geroep tot hopeloosheid nie. Ons is geroep tot hoop, tot voorspoed, tot hoop in Christus. Oké, so die tweede ding wat hy wil hê, hoekom hy wil hê ons moet hierdie soort wysheid hê, is hy wil hê ons moet verstaan hoe groot, hoe ryk en hoe wonderlik die erfenis is wat ons in God het. So hy weet dat God wil vir ons hierdie wonderlike beloftes gee. Hy sê maar met ware wysheid sal ons precies verstaan wat is die erfenis wat ek en jy in God het. En dan derdens wil hy hê ons moet weet. Hy wil hê ons moet weet hoe besonders groot is die krag van God wat in ons werk. So denk mooi daan, wijsheid is om te weet wie is Jesus. As ek en jy weet wie is Jesus, dan gaan ons begin weet wie is ek in Jesus. En dan gaan ons weet wat is die erfenis en die beloftes wat ek uit Jesus ontvang. In die tyd waarin ons leef, is dit nie verskriklik belangrik om te weet wat beloof God vir my en jou as kinders van die Here nie. Ek wil jou laat met 'n eenvoudige skrif, dat jy kan verstaan tot wat 'n hoop is jy geroep, dat jy kan verstaan tot wat 'n erfenis, wat 'n wonderlike erfenis is daar vir jou in Christus, en dat jy met wysheid kan begryp hoeveel krag, hoe groot is God se krag, wat in ons werk, vir ons redding, vir ons vooruitgang. Luister na hierdie skrif. Romeine 8, 31 tot 39. Wat sal ons dan sê van al hierdie dinge? Is dit nie interessant hoe hy begin? Hy sê, wat sal ons sê van al hierdie dinge? Is dit nie iets wat jy vandag bid nie? Vra jy nie vir die Here nie? Wat gaan met al hierdie dinge aan die gang nie? Het klink of hierdie skrif geskryf is in 'n tyd soos hierdie. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy, wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadelik skenk nie? Wie sal beskuldigings inbring teen die uitverkorenes van God? God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja meer nog, wat ook opgewek is, wat ook aan die regterhand van God sit, wat ook vir ons intree. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benauwdheid, of vervolging of honger, of naaktheid, of gevaar, of die swaard? Soos geskrywe is, om u ontwil word ons die heel dag gedood, ons is gereken as slagskape. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat ons liefgehad het. Want ek is verseker dat geen dood of lewe, of engel of owerheid, of magte of teenwoordige of toekomende dinge, of hoogte of diepe, of enige ander skepsel, ons sal kan skei van die liefde van God
wat daar in Christus Jesus onze Here is. Kan ons hier net vandag dankie sê vir daar die hoop, vir daar die erfenis en vir daar die geestelike kracht wat heeltyd aan die werk is. Het jy gehoor? Geen regering, geen wêreldregering kan besluit oor jou lewe. God is iemand besluit oor jou lewe. Geen gevaar, nie is die dood, kan jou uit hierdie hoop uitruk nie. Daar is geen hoogte, geen diepte, wat jou kan skei van die liefde wat God vir jou het nie. Liewe gemeente, kom ons jaag vrees weg, kom ons begin wandel in 'n wysheid wat vir my sê, wie ek in God is, 'n wysheid wat vir my sê, wat is die erfenis wat ek in Christus Jesus het, 'n wysheid wat vir my sê, wat is die krag van God, wat dag vir dag vir dag aan die werk is in my lewe, vir my lewe. Baie dankie dat jy vandag saam met ons gekuier het. Ek laat jou met hierdie woorde. Goddelike wysheid vir jou in hierdie tyd. Amen. As part of our worship, you now have the opportunity to make a financial contribution towards our church. Each one to give as he feels in his own heart to do so. You have no pressure in making this decision. You may make this contribution via SnapScan or EFT via our bank account, the detail of which you shall see on our screen.